Erwin, jy is 'n man wat nie respek vra nie. As jy instap, het jy respek. As jy praat, bly almal stil. As jy sit, sit die eerste. Jy het nog altyd allemaal met respect behandel. Jy het nog altyd jou vrou, wat baie mooi lyk vanaand, met respect behandel. En daarvoor is ons allemaal baie dankbaar. En ek is seker van dat ons dit gaan vat en in ons eie huwelik insit. En net die liefde wat julle vir mekaar het, is 'n wonderlike ding. Ek, Erwin Roos, beloof dat ek Cheryl die Keidel, uiteindelik Roos, sal lief hê met my hele hart. Erwin, van vandag af en elke dag wat daarna volg, beloof ek om jou te respekteer, as ook jou rol as hoof in ons huis. Ek beloof om daar te wees vir elke lag, vrees en donker dag. Ek beloof om in ons huis te beskerm. En as ons geseend is met 'n kind, om julle met te beskerm met my lewe. Ek onderneem om van vandag af om jou vrou te wees en om altyd jou vriendin te bly. En laaste beloof ek om te onthou hier is 'n eens in 'n leeftyd tipe liefde. Vandag kan ek met trots sê, jy is myne vir altyd. Ek sal altyd jou lief hê met alles wat ek het tot in ewigheid. Die gevoel wat julle twee vir mekaar het, so eie is aan 'n paartjie wat binnekort pas getroud gaan wees, waar julle hierdie bewondering het vir mekaar, wedersydse respek en 'n pragtige verering wat julle vir mekaar het. Nou Edwin en Cheryl D, ek wil namens almal hier teenwoordig vir julle sê, geniet julle huwelik. Die vreugde wat ek in jou gesien het, toe jy vir haar gewag het, en daar's miskien baie dinge ook, ander dinge nie, wat deur jou hart gegaan het. Maar weet, net een ding, dat almal van ons wat hier is, is lief vir julle, en gee om vir julle. En ons wense vir julle is net die mooiste. Geniet julle huwelik. Edwin en Cheryl D, begeer julle om met die seun van die Here in die eg verbind te word. Nou wil ons met 'n hoorbare ja hoor, wat sê julle toe? Ja. Ja. Hiermee verklaar ek dat Edwin en Cheryl D wettig getroud is. Jy mag die bruid sien. I
Jullie twee was en is nog altijd ook een voorbeeld van liefde. Jullie praat altijd goed van mekaar. Jullie twee is de beste vrienden. Mevrouw, jy lyk awesome rowend van hom. Rara, baie mooi. I can feel we're almost through the night. Will you stay? Vandag is ek en Fritz bevoorreg om 'n seun soos Edouard te verwelkom in ons familie. Alhoewel hy al lank in ons lewe is en reeds soos 'n seun is vir ons. Van skooldae af vry hulle al en hulle pad het by mekaar gebly.